Dankie, dankie Jan. Terwijl ons dan ook so saam is, kom ons raak vir 'n oomblik stil en ons luister dan ook uit die Psalm 33, die tekst vir oggend, wat sê, ons vertrou op die Here, hy is ons hulp en ons beskermer, ja, in hom is ons hart bly, op sy heilige naam vertrou ons, hou u liefde oor ons Here, want ons stel ons vertroue in u. Amen. Geliefdes, ontvang ek vanoggend die groet van die Here in die naam van ons Vader en sy Seun Jesus, deur die kragtige werking van sy Heilige Gees. Kom ons staan en dan loof ons die Here saam. Oh,
Heere Jesus, dankie dat ons vanochtend kan focus op dit wie is en wat u doen. Dankie dat u liefde hierdie wereld oorwin. Ons buig neer voor u. Wil saam met alle engelen sê, heilig, heilig. Heilig is die een wat op die troon sit. Hy is waardig om geprys te word. I will proclaim the glory of God.